Ek weet nie of dit in jou huis ook so is nie, maar aan die einde van 'n aand wanneer almal televisie klaar gekyk het en almal gaan slaap, dan lyk die sitkamer partykeer of 'n orkaan hom getref het. As dit jou 2 minute gaan vat om alles gou-gou reg op hulle plek te sit, doen dit dadelik, dan stap jy môre in 'n netjiese sitkamer of televisiekamer in. So, al die koppies, hulle moet kombuis toe, as elkeen nie asseblief tog net hulle eie koppie kan kombuis toe vat nie. Sit die kussings mooi reg en sit die remotes weer op hulle plek en dan is jou sitkamer sommer pragtig netjies as jy môreoggend weer hier instap. So onthou die 2 minuut reël. Enige iets wat jy dink gaan jou nie langer as 2 minute vat nie, doen dit sommer dadelik. So onthou, 2 minute, as dit jou 2 minute gaan vat om gou-gou iets reg te skuif of op hulle plek te sit, doen dit dadelik.